Vra jy wie se skuld is dit? Of vra jy waarvoor kan ek verantwoordelikheid neem? Goeiedag. Ek is Roan Kombrink van die AP Kerk in Orania. Ek wil vanoggend vir ons of vandag vir ons saam lees uit Genesis 3, 'n paar verse vers 9 tot 13 en dan ook uit Hebreërs 4 vers 14 tot 16. In Genesis 3, na die sondeval plaasgevind het, lees ons in vers 9, toe roep die Here God na die mens en sê vir hom: "Waar is jy?" En hy antwoord: "Ek het die geruis gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak. Daarom het ek my verberg." En hy sê: "Weet jy, te kenne gegee dat jy naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie?" En die mens antwoord: "Die vrou wat jy my gegee het om by my te wees, sy het my van die boom gegee en ek het geëet." Daarop sê die Here God aan die vrou: "Wat het jy nou gedoen?" En die vrou antwoord: "Die slang het my bedrieg en ek het geëet." In Hebreërs 4, waar ons Genesis 3 lees van die eerste Adam, lees ons van die tweede Adam in vers 14 tot 16, en van hom word die volgende gesê: "Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word." Liefdes, daar's 'n drastiese verskil in dit wat Adam doen en wat weerspieël hoe die menslike natuur lyk en wat ons natuurlike instink is om te doen, en dit is wanneer enige iets skeefloop in die lewe, is dit die instink om te vra wie se skuld is dit? Is die vrou wat hy my gegee het, dis die slang wat my verlei het en ek het geëet. Dit is baie dikwels die menslike instink. Dit is ons natuur om te gaan soek wie kan ons blameer. Maar dis natuurlik nie wat Christus gedoen het nie. As 'n mens Hebreërs 4 lees, en mens sien dat Christus in alle opsigte versoek was soos mense, maar sonder sonde. Dat hy nooit daartoe toegegee het nie, dat hy nooit ingegee het nie. En dan selfs gaan lees in die evangeliebeskrywinge van hoe die Here Jesus in die tuin van Getsemane gebid het dat die beker by hom verby mag gaan. Hy was nie lus om gekruisig te word nie. Dis nie iets wat hy wou doen nie. Dis iets waarna hy opgesien het. En tog laat U wil geskied in die myne nie. En tog voer hy dit uit en tog gee hy homself oor om gekruisig te word. Daar's 'n reuse verskil in die optrede, want die Here Jesus Christus neem verantwoordelikheid vir iets wat nie sy skuld is nie. Dis 'n baie moeilike ding om te doen. Dis iets wat ons baie moeilik vind om te doen. Maar as Christus verantwoordelikheid neem vir die probleem van sonde en ons daardeur verlos word en ons daarmee met hom versoen word en met God versoen word en ons daarmee die voorreg en die genade ontvang om te kan sê dat ons kinders van die Here is en dat ons die ewigheid in sy teenwoordigheid gaan deurbring in hiernamaals, dan is dit iets wat ons ernstig moet opneem om na te volg. Dan is dit 'n gesindheid in 'n lewens en 'n wêreldbeskouing wat ons as gelowiges moet toepas. Dat ons in elke situasie wat skeefloop, of dit my skuld is wat dit baie dikwels is, en of dit nie is nie, of dit iets is wat buite my beheer was, of dit iets is wat iemand anders aan my gedoen het, om daardie verantwoordelikheid te neem om te sê: "Wat kan ek doen om die situasie reg te maak? Wat kan ek doen om verantwoordelikheid te neem?" Dis die Christelike lewens- en wêreldbeskouing. Is nie om blame te verskuif nie, nie om te gaan soek wie se skuld dit is nie, maar om te vra: "Waarvoor kan ek verantwoordelikheid neem? Hoe kan ek verantwoordelikheid neem? Wat kan ek doen aan hierdie situasie, al was ek nie die oorsaak daarvan nie?" Kom ons bid saam. So magtige God en Hemelse Vader, ons dankie dat ons na die Bybel kan gaan om daaruit ons lewens en wêreldbeskouing te vorm. Ons dankie daarvoor dat ons natuurlik ons verlosser en saligmaker het wat verantwoordelikheid geneem het vir die probleem van sonde, maar daardeur ook vir ons 'n voorbeeld stel van hoe ons die lewe moet benader, hoe ons elke situasie moet benader en hoe ons U kan verheerlik in ons lewens en in hoe ons elke probleem hanteer en hoe ons elke probleem behandel en wat ons daaromtrent doen. Ons wil bid dat U ons die krag en die wysheid daartoe sal gee. Ons wil bid dat U deur die Gees in ons sal werk om in staat te wees om dit so te kan uitvoer. En ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen.